So daar sal 'n klomp natuurlike oorsake wees, en ek wil nogal dink, miskien dat ons mense se inmeng, soos wat ons maar met baie goed inmeng, rondom die ekologie en wat ook al, so miskien het mense se inset ook 'n rede, 'n oorsaak dat die rivier nie meer vloei nie. Maar die punt is, dis hierdie kragtige rivier en vir meer as 100 jaar vloei hy nie. Maar die interessante is, as jy nou daar gaan kyk, dan sien jy die kontoure van hierdie rivier baie duidelik. En die rivierbedding met sy anderse plante groei en ander diere en wat ook al wat nou daar kom, hulle self huisves en verlustig in hierdie plante groei en wat ook al. So die kontoure van hierdie rivier is baie duidelik sigbaar. En nou is ons oortuig die dag, as dit nou weer begin reën en die water begin weer vloei, dan sal dit presies daai kontoure vat. Nou, julle met my, dit is ons half logies, né? Nou, toe ek dit nou lees en dit snap, verstaan ek skielik iets van ons menswees ook. Die Here het ons gemaak, sê die Bybel, as beelddraers van God. Hy het ons gemaak met 'n potensiaal in ons, in elkeen van ons, en om die Bybelse simboliek dan te gebruik, sodat daar strome van lewende water uit ons binneste kan vloei. Ons is so gemaak. En nou gebeur dit, of ons dink dat dit nie kan gebeur, dat daar strome lewende water uit ons vloei nie. Nou, wat dit nou veroorsaak het, is, as baie redes, ek dink 'n groot rede is godsdienstigheid, religion. Ek sal nou 'n bietjie met julle praat daaroor. Godsdienstigheid is denke waarmee ons groot geword het, wat ons sê waarmee ons gebreinspoel is, wat maak dat ons glo en dink, maar dit kan nie wees dat daar lewende water uit my kan loop nie, want ek ken myself en ek ken my sonde, my treurigheid en wat ook al. So die meeste van ons leef met hierdie verwysingsraamwerk van dis oulik as mense dit nou sê, en ja, miskien vir ander mense, maar nie vir my nie. En die punt is, God het ons so geskep, soos daai rivier sy loop het en weer sal vloei, is daai, kom ons sê beeldspraak, die kontoure, goddelike kontoure in ons lewe is daar, en hierdie lewende water kan vloei. En God wil hê dit moet vloei, en hy het alles in sy vermoë kon doen, nie mens moet dit beter sê, hy het alles gedoen wat nodig is, sodat die water in my en jou lewe kan vloei. En daarom is dit asof ek nou in die dae waarin ek nou is, skielik snap, kom ons sê nou maar, wat is my rol as ek nou hier voor staan en met julle praat? Wat is nou ons rol in mekaar se lewens? Wat is die rol wat ons buite in die samelewing moet gaan speel? Dis om net hierdie instrumente te wees, om vir mense te help, om te verstaan dat die water weer kan begin vloei in hulle lewe. Dis al wat ons moet doen. Daai water moet net weer begin vloei. Om net vir mekaar te sê, wat is in plek gesit, wat is waar, wat het God klaar afgehandel, sodat die water kan vloei, want julle die bron van hierdie water is God, en hy is in jou, of jy nou 'n sondaar is, en ons is almal sondaars, of jy 'n ongeredde mens is, of jy ongelowig is, God is die bron vir elke mens, sodat die lewende water kan vloei. As ek nou dink aan skrifte soos Johannes 4, waar Jesus ons met die Samaritaanse vrou praat, het hy ons nog gesê, as jy van hierdie water drink, sal jy nooit weer dors kry nie, en strome lewende water sal uit jou binneste vloei. Daar in Johannes 6 vat dit ook verder, sê Jesus, almal wat dors het, kom na my toe. Strome lewende water sal uit jou binneste vloei. So die Here wil dat hierdie kontoure wat ingeskape is, en die kontoure wat hy vir my gegee het en vir jou gegee het, is in elkeen se lewe iets anders. In een ou se lewe is dit, hy het vir jou, sê nou maar, 'n gawe van gasvryheid gegee. En deur jou gasvryheid wil hy hierdie lewende water laat vloei. 'n Ander ou is 'n leraar, of jy's 'n herder, of jy's 'n sakeman, of jy's 'n dokter, of jy's 'n onderwyser, of jy's 'n huisvrou, of jy's 'n skoolier, het julle dit. God het hierdie kontoure in ons lewe, en almal is vir hom belangrik, en hy wil hierdie lewende water deur ons laat vloei. Nou, as ek nou oor die beeld 'n bietjie dink en bid, dan snap ek skielik, weet jy, dis nie net waar dat daai water deur ons moet vloei nie, want die interessante is, hoe meer mens snap van hierdie lewende water wat deur ons vloei, jy word self die lewende water. Is dit nie mooi nie? Op 'n dag snap jy, maar ek sê iets, of ek het 'n ander, en op 'n dag snap jy, dis nie in wat ek sê nie, dis in my menswees. Ons is God se lewende water, wat in hierdie land en in hierdie wêreld vloei. Ons is sy instrumente, waardeur hy die wêreld se dors beles. So daar's geen druk op ons dat jy iets moet doen nie. Dit is 'n ding wat 'n realiteit in jou word. Dit is 'n realiteit, dit manifesteer in jou lewens, die dag as God vir jou laat snap. Jy's oorgemaak, jy's in 'n ander dimensie. En ons gaan vanmôre 'n bietjie oor daai ander dimensie weer praat. Nou wil ek 2 skrifte gou vir julle sê, om nou hierby aan te sluit, oor hierdie water wat ontloop. Ek het nou spesiaal 1953 vertaling hier gebring. Ek wil gou 2 psalms lees.
Gaan net so 1 of 2 versies lees. 2 goed, 2, wat moet mense nou sê, maniere waarop ons mekaar moet help, om net weer te snap, dat die kontoure in jou lewe is daar, en jy kan agteroor sit en sê, Here, laat die water vloei, en Here, maak my die lewende water. Psalm 22, nee, kom ons begin met Psalm 27, en dan gaan ek vir julle Psalm 22 oorwys. Psalm 27, nou Psalm 27 is 'n bekende psalm. Hier in my 53 vertaling is dit by bladsy 552, as julle gou wil kyk. Nou, dis 'n psalm wat geskryf is, Dawid het geskryf het toe dit met hom sleg gegaan het, en hy praat van vyande, daar in vers 2, as my kwaaddoeners teen my nader kom, my teestanders, my vyande. Nou vir hom was dit heel waarskynlik mense. En nou jy kan vir die Here vra dat dit sy gees nou vanmôre vir ons bewus maak, wat is jou vyand? Miskien is jou vyand 'n siekte toestand. Miskien is jou vyand jou denkpatroon. Miskien is jou vyand letterlik iemand wat jou te nakom, wat ook al. So, mens kan hierdie psalm dadelik, kan die Here deur hierdie psalm met jou praat, en kan jy identifiseer. Ons almal het 'n soort van 'n vyand. Nou, die mooie is dat Dawid dit nou soort van andersom doen. Hy praat eers van sy vyand, en dan aan die einde van die psalm praat hy oor sy vertroue in God. Gewoonlik doen ons dit andersom. Ons sal eers sê, Here, ek het hierdie probleme, hierdie krisis, en hoe verder ons bid, en maak die Here ons rustig, en dan sal ons praat oor ons vertroue in die Here. Dis die normale hoe mense dit doen. Dawid doen dit andersom, of die Gees help hom met anders. Hy sê eers van sy vyand, en dan word hy rustig, en hy praat oor God. Nou, so 2 of 3 sinnetjies wat ek net wil uitwys. Julle kan nou later Psalm 27 weer gaan lees. Vers 4. Een ding het ek van die Here begeer, en dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te aanskou en te ondersoek in sy tempel. Want hy steek my weg in sy hut in die dag van onheil. Hy verberg my in die skuilplek van sy tent. Hy verhef my op 'n rots. Nou, wat 'n mens nou dan moet raak lees, en wat jy nou nie in die 1983 vertaling sien nie, is dit. Hy begin deur te sê, dat ek vers 4, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here. Van die vertalings wat ek gelees het, begin met in die paleis van die Here. So, daar is ons seisoene en tye in ons lewe wat ons hierdie ervaring het. Dit is asof ek in hierdie wonderlike euforie van die paleis van die Here, sy teenwoordigheid en sy heiligheid, en is goed en is 'n hoogtepunt tyd in my lewe. Ons ken dit. So hy sê, Here, ek wil dit weer ervaar, en ek wil daar vir die groot maak. En dan die volgende moet ek sê, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here, om die lieflikheid van die Here te ondersoek in sy tempel. Dan is dit amper so van paleis na tempel. Amper soos 'n trappilaar nou in daai mense se verwysingsraamwerk. Eers 'n paleis en toe 'n tempel wat op die woonplek van God is. Maar dan sê hy vers 5, hy steek my weg in sy hut. En dan hy verberg my in sy tent. En dan hy verhef my op 'n rots. Sien julle die beeldspraak? So dit begin by hierdie wonderlike oomblikke van soos 'n paleis en 'n tempel en 'n huis met sy sekuriteit, en dan skielik 'n hut, en dan 'n tent, en dan bly daar niks oor nie, is net jy op hierdie rots. So dit wat Dawid nou eintlik vir ons sê, né? Om terug te keer na die bron, sodat hierdie water kan begin vloei in jou lewe, gaan jy seisoene beleef, paleiservarings of 'n huiservaring met sy koestering, of baie keer in 'n hut so bietjie minder beskerming, of in 'n tent dalk nog meer blootgestel, en dan gaan seisoene kom met dit vir jou voel jy staan net op 'n rots. En die rots is in die Bybel simboliek van Christus. En Dawid se oortuiging en sy vrede en sy vreugde is dat hy kan weet, die Here laat my staan op 'n rots, en dis vir my genoeg. So maak nie saak wat jy beleef en watter seisoen jy is, watter krisis jy deurgaan, hoe eensaam en alleen jy voel en ver van God af voel nie, die waarheid bly op die ou end dat hy jou stewig sal laat staan op 'n rots. As jy daai ding begin snap, kom ons sê dit reg, as God deur sy Gees vir jou sal help om dit weer te glo, dat hy jou op 'n rots stewig laat staan, Christus is die rots, dan hoef jy nie die beskutting van 'n tent, of 'n hut, of 'n huis, of 'n tempel, of 'n paleis te hê nie. Die rots is vir jou genoeg. Die Here wil vir my en jou by die punt kry, dat hierdie rots waarop hy ons laat staan, Christus, is al wat jy nodig het om sinvol te leef. As jy snap van hierdie rots waarop hy jou neergesit het, met ander woorde Christus,
dan gaan die lewende water weer begin vloei in jou lewe. Soos jy vanmôre sê, ek het niks meer nie, alles is, al my sekerhede, al my sekuriteite, al my planne, wat ook al is daarmee heen, weet jy, daar is nog een waarheid wat oorgebly het, jy staan stewig op 'n rots. Christus is jou anker, jou fondasie, en hy sal nie wankel. Die tweede gedagte wat ons moet snap, om nou by hierdie punt te kom van die water moet weer vloei. Psalm 22 het ons gesê, nee. Dis mos nou die Psalm, jy kan nou later gaan lees, wat nou vertel, wat Jesus ons nou aanhaal, toe hy gesê het, my God, waarom het jy my verlaat? Dan kyk jy die kry dit hier in Psalm 22. Maar ek wil nou vers 28 al vir julle lees, Psalm 22 vers 28. Dis ook 'n interessante Psalm wat nou, kom ek sê dit maar sommer soos ek het ervaar het, 'n klomp negatiewe, swaarmoedige, swartgallige goed in die begin sê, en dan kom daar later in die Psalm 'n draai. Ek dink hier so van vers 24 geskryf, onthou, kom die positiwiteit weer en die vashou aan God. En dan kom vers 28. Gaan lees weer die Psalm 22. Vers 28 van Psalm 22 sê, al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. En al die geslagte van die nasies sal voor die aangesig aanbid. Nou hierdie sinnetjie, al die eindes van die aarde. Dit wil eintlik sê, alles op die aarde, die kosmos, die heelal, dis eintlik wat die beeldspraak hier wil sê, alles, mens, dier, alles, almal, sal daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. Hulle sal hulle tot die Here bekeer. So, as ek nou die instrument moet wees, en ons moet in mekaar se lewe se instrument wees, en ons moet die wêreld se lewe hierdie instrument wees, sodat die water weer kan begin vloei in mense se lewens, dan moet hulle hierdie ding hoor van terugkeer na God. Jou weer bekeer. Nou wat is hierdie bekeer? Kom, ek gaan nou my hart met julle deel, soos wat ek het nou die afgelope paar dae ervaar, en dan sal julle hierdie bekeer verstaan, want ons het nou oor 'n lang tyd hierdie bekeer vir mekaar gepreek en gesê, en 'n klomp goed op die tafel gesit, wat ek dink die Here vandag nou moet weer kom, en hy moet dit uit ons uithaal en van die tafel afdeel. As ek my kon kry, dan praat ek in hierdie dae oor die verskil tussen religion. Jy het nog 'n kursus nodig, of nog 'n program, of nog 'n bietjie meer kennis, of jy moet 'n bevrydingskursus hê, of jy moet 'n dit hê, of jy moet 'n dat hê. Het jy my punt? Religion gee daai boodskap vir jou. Nou kan jy dadelik dat die Gees van God vir jou uitwys, wat is dit waarmee jy gevoed word, of jy nou dit by die skool luister, of jy dit in 'n boek lees, of waar ook al, kry jy elke keer hierdie boodskap van iets waarby jy nog moet uitkom. Kan ek dan promptheid reguit vanmôre sê, julle daar's nie met tyd om doekies om te draai nie, en ek het dit vir jare te versigtig gesê, en asof julle my daar kry, dat mense nou sterk moet sê, as jy met daai soort van denkpatroon besig is, moenie daaroor twyfel nie, jy's besig met religie. Terwyl relationship vir jou sê, daar's 'n realiteit in jou lewe, wat God in Christus klaar waargemaak het, so daar's iets wat jy kan geniet, iets wat jy kan vat, iets wat jou kan opgewonde maak, iets wat jou kan inspireer, en nou kan jy uit daai waarheid leef, dis iets positief. So net daai effense verskil tussen religion en relationship bring al 'n ander nuwe wêreld op die tafel, en glo ek sal die Gees van God jou help om te kan oordeel en te kan weet, maar waar wil ek wees? Want dis jou keuse. Die Gees sal vir jou help om 'n besluit te maak. Wil jy dan met religion besig wees of met relationship? Jy sien hierdie religion, die godsdienstigheid wat vir jou hierdie doen ding, en ek is nog nie goed genoeg nie, en ek moet nog daar uitkom sê, is eintlik gif. Ek moet dit sterk sê dat julle dit hoor, dit is eintlik gif. Dit maak jou stadig maar seker geestelik dood. Dit kry jou op 'n dag by 'n punt dat jy besef, maar weet jy, ek kan nie by hierdie standaard bykom. Ek is nie in staat nie, en dan gee mense moed op in die kerk, en hulle gee moed op met die Here, en hulle sê, weet jy, hierdie ding werk nie vir my nie. Dis omdat jy met religion besig is, dat jy by daai ding kyk. As die Gees van God jou help om te verstaan van 'n verhouding wat hy in Christus 'n realiteit gemaak het, julle, dis 'n dinamiese ding. Dis nie iets wat jou moeg maak nie. Dis nie iets waarmee jy uitgekeier kan raak nie. Dis 'n verhouding met God, of Gods verhouding met ons, is hierdie dinamiese aspek, hierdie dinamiese seisoen in jou lewe, wat dit 'n avontuur is. Dis soos 'n volgende hoogtepunt, en 'n volgende hoogtepunt, en 'n volgende hoogtepunt, en dis 'n vrede en 'n vreugde, en dis 'n vervulling in daai verhouding. Is 'n dinamiese ander verskil. As ek sê religion is gif, dan is verhouding lewe. En nou het religion byvoorbeeld ook vir ons geleer, godsdienstigheid het vir ons geleer. Jy gaan kyk na die Bybel byvoorbeeld,
En jy wil in die Bybel nou hoor en lees, en jy wil uitvind wat moet jy doen en wat moet jy nie doen nie, en hoe moet ek God behaag, weet julle dit? Dis wat religion vir ons geleer het. En daai, wat moet ek lees, en wat moet ek doen, en wat moet ek nie doen nie, en waarby moet ek uitkom, kan ek weer sê, is gif wat vir jou stadig maar seker laat moed opgee. Teenoor, as die Gees van God jou laat versnap, want hy het 'n verhouding met my op grond van wat Christus gedoen het, dan lees jy die Bybel nie om hier reëls vir my lewe te kry nie. Jy lees die Bybel want jy wil lewe raak lees. Jy wil hoor en jy wil ervaar van hierdie verhouding wat God met my het. Julle in my eie lewe toe ek begin snap, ek moet anders na die skrif kyk, kom ons sê dit reg, toe die Here vir my help om anders na die skrif te begin kyk, dat ek nie hier reëls soek vir morele lewe en so nie, want dit is ook daar, en dit het sy plek, maar dat ek die Bybel moet lees met 'n ander bril, en dit is, God het in Christus na my toe gekom, en hy het 'n verhouding met my, en nou kyk ek met daai bril van, wow, dis mos nou lewe, dis mos nou avontuur, en met daai avontuur verwysingsraamwerk lees ek in die Bybel, julle nou lees ek goed raak, wat die Bybel vir my nuut en vars maak as ooit van tevore. Ek is al 34 jaar lank 'n predikant, julle ek ontdek nou goed in die Bybel, en ek lees goed in skrifte raak wat ek al gememoriseer het as kind, so ek ken daai tekste, maar vir die eerste keer snap ek nou hierdie verhouding wat God met my het in daai skrifte, en ek weet ek sal in my lewe nooit uitgekry raak met hierdie woord. Het julle dit? So, religion maak jou dat jy met 'n sekere bril na die skrif kyk. Julle, dis hoekom daar vandag so baie stemme opgaan dat mense sê, ek lees dit in die koerante raak, julle ook seker mense hoor dit oor die radio, dan sal ouens sê, jyne, kan mense nou dink in 2012 dat mense nog so naïef kan wees dat hulle aan godsdienst wil steer. Julle hoor ons ek goed, nee. Dat ouens sê, maar kan 'n mens nog vir jou in die Bybel hou? Is mense nie al geëmansipeer genoeg en so aan en so en so nie? Weet julle, hoekom sê ouens so? Want hulle het net 'n verwysingsraamwerk van religie. As jy 'n verwysingsraamwerk het van God wat 'n verhouding met jou het, gaan jy nie so na die Bybel kyk en dit is 'n wetenskaplike handboek hanteer en gaan dit nie vir jou 'n klomp naïewe fairy tale storieetjies hierdie wees nie. Jy gaan God, jy gaan die hart van jou hemelse Vader hierin hoor. En jy lees die hart van ons Vader. En as jy ons nou die hart van ons Vader lees en hoor en ervaar julle, is 'n ander manier, dit is 'n ander dimensie, dit is 'n ander, is soos 'n mens kan aangaan, het julle my gedagte. So, die verskil tussen religion en relationship. Vra vir die Here om deur sy Gees vir jou mooi uit te wys, waarmee is jy eintlik besig? Nou, ek sal 'n klomp goeders hier rondom kan sê. Ek dink op 'n dag moet mense dit ook maar op skrif stel om vir mense te help om nou mooi die verskil tussen dit uit te wys. Maar kom ons kom by 'n paar belangrike goed uit. Ek dink religion, godsdienstigheid, het een stuk misleiding op die tafel gesit, wat ons almal mee worstel, en wat die Here vir ons moet help, dat dit uit ons verwysingsraamwerk uit wegkom. Weet julle wat is daai stuk misleiding? Ek dink godsdienstigheid in religion, wel vir my het dit laat groot word met hierdie idee van die fokus in die Bybel, of 'n belangrike moment in die Bybel, en jy kan dit op verskillende maniere sê, ons het groot geword met hierdie verwysingsraamwerk, een van die belangrike goed in God se woord, en dalk die belangrikste ding, ek dink, dis hoe ek dit in elk geval baie jare oorgedra het, en dit ook gehoor het, is die val van Adam. Julle met my. En daai val van Adam het nou dit en dit in die samelewing teweeggebring, en het dit en dit in mense se lewens teweeggebring, en nou is die kerk nodig, en ons pad saam met die Here, en ons Bybelstudie, en wat ook al, en ons eie persoonlike stilte tyd is alles nodig, om daai ding, om nou weer uit daai val uit op te staan. Terwyl die waarheid is, die eintlike invalshoek van God, as 'n mens die skrif as sy geheel bekyk, is nie die val in Adam nie. Die eintlike invalshoek van God is die herstel in Christus. Nou, dit is verskriklik belangrik om dit te snap, julle. Met ander woorde, mense sou kon sê, maar is dit nou nie so dat die Here nou, gebesluit het, kom ons sê dit maar menslik, dat daar 'n aarde moet kom, en dan moet mense wees, en toe is daar nou 'n val, en toe moes nou God nou 'n plan kom maak, want die mense kan nie self uit die plan uit opgestaan nie, en toe het hy nou vir Christus laat kom, so, jy weet so, mense sien die proses so, dis mos nou hoe dit kronologies loop. En dit klink ook logies as jy sê, dis hoe dit gebeur, die skepping, die mens, he doesn't live up to the standard, en dan is moet hy nou Christus stuur, en toe sal nou 'n bietjie herstel, en so. Nee, julle as 'n mens gaan lees wat in Efesiërs 1,
3:4:5 vers 3:4:5 daar ontstaan, daar staan dan nog voor die grondlegging van die wêreld, het God al besluit en hom voorgeneem dat ek en jy heilig in Christus bevind sal word. So God se plan van dag 1 was nie, ja, weet ek gaan my vertrou in die mense sit en ooggats daar flop hulle en nou moet ek 'n plan maak dat hulle weer uit hierdie flop kom. Nee, God het van dag 1 af hierdie prentjie gesien van hy gaan mense maak en mense gaan nie in hulle self die vermoë hê om te doen wat hy wil hê hulle moet doen nie en daarom gaan hy Christus stuur, so die fokus is Christus en in Christus gaan daar 'n herstel kom en dit gaan ons denke en ons menswees en dit gaan die wêreld verander. Dis hoe God dit sien. Die invalshoek, God se verwysingsraamwerk is ons herstel in Christus. Nou wat beteken dit prakties? Met ander woorde, sê nou maar ons moet nou raak betrokke by evangelisasiewerk. Nou wat is evangelisasiewerk? Kom ek verduidelik dit nou gou weer. Evangelisasiewerk is dood eenvoudig dat die Here ons gebruik om die evangelie van Jesus Christus uit te dra na ander mense. Om ander mense by hom te kry. Daai skrif in Matteus wat sê, gaan dan die hele wêreld in en maak die mense my disippels. Dis evangelisasiewerk. Met ander woorde, as die Gees van God nou vir ons kry, dat ons betrokke moet raak, en hy kry dit op 'n unieke manier in elke ou se lewe, dit verskil net in mense se lewens. Ergens kry die Gees ons daar, dat strome lewende water uit ons binneste vloei, of, dit ons net ook gesê, dat hy my deel van hierdie strome lewende water maak. So as die Here nou vir ons daar kry, dat hy my 'n stroom lewende water wil maak, of vir jou 'n stroom lewende water wil maak, wat is die eerste waarheid wat op die tafel moet kom, as ons met, kom ons sê nou maar, ongeredde mense praat. In die verlede het ons gesê, jong, jy moet vir hierdie ou laat besef, dat hy gaan hel toe, en hy sleg, en hy het sonde, en voor daai goed nou nie weg is nie, hy die Here aangeneem het nie, gaan hy nie eendag hemel toe kan gaan nie, so jy moet nou kom begin met hierdie slegte nuus, en dan sê jy met Jesus aanneem, en dan het ons mekaar geleer, en dan moet jy nou vir hom by 'n oorgawe gebed kry, en hy moet die sinnetjies agter jou aansê, en hy moet sê, ek neem Jesus aan as my verlosser en saligmaker, en dan sê ons prys die Here, nog 'n siel is gered, is julle met my. So wat was ons invalshoek? Jy begin met verwydering van God af. Nee, verhouding, nee, dis wat religie jou leer, verhouding, relationship, sê nee, jy begin nie met verwydering van God af nie, jy begin 'n gesprek met 'n ongeredde mens, en jy sê vir hom, weet jy dat hierdie God aan wie ek behoort, het in Christus gekom, en hy het homself sigbaar op hierdie aarde kom maak. En hierdie God van ons het alle skeiding tussen mens en God uit die weg geruim. En hy het die straf van sonde gedra, sodat daar nie meer skeiding is nie. Hierdie God is beskikbaar en hy wil vir elke mens die lewe wees, want hy is die lewe. Kan julle die verskil sien? Dis goeie nuus. Julle, ons het te min in ons lewe die goeie nuus vir mekaar gesê, en ons het te min in ons lewe die goeie nuus vir die ongeredde wêreld gesê. Ons invalshoek is verwydering van God af. Terwyl ons invalshoek moet wees eenheid met God. Het julle dit? Eenheid met God. God het in Christus iets kom herstel. Hy het daai skeiding weggevat, en nou is dit waar dat hierdie God vir my in die oë wil kyk en vir jou in die oë wil kyk, en dat hy sê, ek wil met jou gemeenskap hê, en jy mag met my gemeenskap hê. Daar's geen voorwaardes daaraan verbonde nie. Wanneer laas het jy vir 'n sondige, ongeredde mens gesê, ons God het jou lief, ongeag waarmee jy besig is, ou maat, ons doen die teenoorgestel. Ons sê, ou maatie, jy gaan hel toe met daai goedjies in jou lewe. Ons begin met 'n negatiewe invalshoek. Die water in daai mense se lewe kan nie vloei nie. Jy moet begin met God se waarheid. Begin met eenheid tussen God en mens. Jy sien, ons het 'n skrif in die Bybel gevat oor die heiligheid van God. Staan ons nou in Matteus op, daar by Matteus 5:6-7, kan ek presies onthou nie, ek sal dit julle gaan soek as julle dit wil hê, julle ken die skrif, wees heilig, want ek is heilig. Nou het ons hierdie issue, ek praat al weer Engels tussen, ek weet nie waarvoor nie. Nou het ons hierdie kwessie in ons lewe, oor heiligheid. En nou het godsdienstigheid julle vir ons geleer, religie het vir ons geleer om te dink aan heiligheid as'n morele standaard van lewe. Heiligheid sien ons as, jy doen nie dit, jy doen nie dit, jy maak so, weet julle dit, dis ons min of meer oor heiligheid, ja. En dan op 'n dag gee ons op met heiligheid in ons lewe, want ons kom nie uit by daai morele standaard wat godsdienstigheid vir ons uitspel om elke hoek kan draai, en elke bladsy in die Bybel lees jy nog 'n moet en nog 'n moenie en nog voorwaarde, en so kan mens aangaan. So het julle dit. So die Bybel leer vir ons van hierdie
'n uitsigloosheid, of ons het gesê, heiligheid is hierdie morele standaard, en dit word in ons lewe hierdie uit drie eenheid. Is daar 'n heelheid, 'n samehorigheid, 'n afhanklikheid van mekaar, 'n openheid teenoor mekaar, die geleentheid of die reg dat die een vir die ander, ons praat nou oor hoogheilige goed, ons praat oor die drie eenheid van God, dat daar tussen die drie eenheid 'n manier is dat Vader op die regte tyd die Seun op die voorgrond sit, en 'n ander keer is die Heilige Gees weer op die voorgrond, en dat die Heilige Gees op die regte die Vader op die voorgrond sit, en 'n ander keer is die Seun weer op die voorgrond, het julle my idee. So die heiligheid van God bestaan eintlik uit daai heelheid wat tussen Vader, Seun en Heilige Gees bestaan. 'n volkome, volmaakte harmonie, 'n openheid vir mekaar, 'n beskikbaar wees vir mekaar, het julle die gedagte? So nou beteken die heiligheid van God nie, ons moet aan ons lewens gaan meet aan hierdie morele standaarde van reg en verkeerd en gee dan nou op nie, dis dat die Here wil hê ons moet ontdek daai harmonie, daai heelheid wat daar in die goddelike drie-eenheid is. Hy het in Christus gekom en hy het dit vir gebroke, nietige mense soos ek en jy moontlik gemaak om deel te word van daai heelheid van die goddelike drie-eenheid. Dis heilig. So dit het niks te doen van hoe reg jy optree, of hoe verkeerd jy optree, of hoe goed jy is, of hoe sleg jy is nie. Dit het niks daarmee te doen nie. God het in Christus gekom, en hy die straf tussen wat mense moes toekom, het hy weggevat, en hy het gesê, op grond van wat Christus gedoen het, André, trek ek jou nou in daai heelheid, wat tussen Vader, Seun en Heilige Gees bestaan, en nou is ek jou Vader, en jy's 'n kind in my huis. So die heiligheid van God beteken, dat hy sê, jy's nou deel, jy die reg, jy die toegang, tot hierdie heelheid waarin ek behoort, jy het nou deel in daai heelheid. Dis die heiligheid van God, waarin ek en jy deel. Jy sien, hoe meer 'n mens daai aspek van heiligheid snap, hoe meer jy jou verwonder en sê, my liewe aarde, is dit wat dit beteken, dat ek deel is van 'n heelheid en 'n volmaaktheid en 'n harmonie, dat God in Christus my deel gemaak het daarvan, hoe meer manifesteer daai goed, sonder dat ek een poging aanwend, hoe meer manifesteer van daai heelheid en heiligheid spontaan in my lewe. En kry die Here 'n klomp goed wat verkeerd is weg, en bring hy 'n klomp goed terug wat moet regkom, hoe jy dit ook al wil sê. So die heiligheid van God is nie reg en verkeerd nie, dis die heelheid. So hoor dit by die Gees van God nou vanmôre vir jou sê, op grond wat Christus gedoen het, is jy ingetrek in die goddelike heelheid. As mens nou Johannes 1 gaan lees, ek wil baie keer met julle daaroor gepraat, wat ons sê, as jy Jesus aanneem, dan staan daar, dan is jy uit God gebore. Van die vertaling sê, dit is waar die woord wedergebore kom, jy's van bo gebore. Ek gebruik ons altyd die uitdrukking, dan word jy die Godsoort. Wat beteken dit sê, jy word die Godsoort? Hy het jou in Christus nou deel gemaak van daai heelheid wat tussen Vader, Seun en Heilige Gees bestaan. Jy's deel daarvan. Nou kan 'n mens sê, Here, ek worstel met 'n stuk, ek sukkel om te vergewe. Dan kan 'n mens sê, Here, daai heelheid wat daar tussen die goddelike drie-eenheid bestaan, en die volmaakte vergifnis vanaf die goddelike drie-eenheid na mense toe, laat daai goddelike vergifnis nou manifesteer in my lewe, want ek sukkel om my man of my vrou of hierdie of my vyand te vergewe, met ander dit kom van hierdie heelheid waarvan God my nou deel gemaak het, ek is nou die Godsoort, en nou moet daai vergifnis van hom af deurvloei na my toe, kan nie uit my mens wees self kom nie, so ek is die Godsoort, ek is herstel, ek is heel gemaak. As ons met mekaar praat, sê ek, moet ons begin nie met verwydering van God af nie, ons moet ons gesprek begin met een wees met God, deel van die heelheid, en sy seëninge wat hy so wil laat deurvloei. As ek wysheid kort kom, dan sê ek, Here, die wysheid wat daar tussen hierdie goddelike drie-eenheid bestaan, die volmaakte wysheid, en ek my nou deel daarvan gemaak in Christus, laat daai goddelike wysheid nou deur my vloei. En dis hoekom die Bybel sê, Christus is ons wysheid. En soos 'n mens kan aangaan, as jy kreatiewe denke nodig het rondom jou werksituasie, kreatiewe denke bestaan in volmaaktheid binne hierdie goddelike drie-eenheid, en hy het ons in Christus deel gemaak van daai eenheid, van daai heelheid, dan vra jy, Here, laat hierdie kreatiewe denke waarvan U die bron is, laat dit nou deur my vloei. As iemand wil 'n prentjie teken of wat ook al, dan sê jy, dan moenie dink dit kom uit jouself uit, die hele dit kom uit die bron uit, as jy skilder of wat ook al. Met ander woorde, die heelheid en die volmaaktheid wat daar bestaan, die heiligheid wat in my en jou lewe realiteit moet word, is dat daai kunsinnigheid deur jou vloei.
As jy 'n toppresteerder is in jou werkterrein, soos 'n mens kon aangaan, is iets van daai volmaakte heelheid wat hy deur ons laat vloei. Dis die heiligheid van God. So opnuut kan ons maar net sê, Here, maak dit absoluut waar in my lewe, dat ek heilig sal wees soos U heilig is. Dat daai volkome harmonie, dat ek hier op aarde met soveel harmonie sal lewe, dat ek kan afstand behou, dat ek in 'n krisis nie net hier binne vroeg en net teen die probleem vaskyk nie, dat daai heelheid in my manifesteer, dat ek met U oë, mens moet amper sê, nou net met die beeld te speel van bo af kan kyk na hierdie situasie, en dat ek U hand kan sien, en voel hoe dat U vir my hoog op hierdie rots laat staan, hoe dat U vir my krag gee en wysheid gee, en wat ook al. Vra vir die Here om vir jou staande te hou en vir jou te help, sodat hierdie Godsoort wat jy is, al hoe meer kan manifesteer. Want hoe meer jy snap, hy het jou deel gemaak van daai heelheid, daai heiligheid, meer vloei lewende water uit jou binneste. En dat jy nie een holy preekie gepreek nie, jy het net gewees met 'n waarheid wat God in jou hart oopgebreek het, en deur net te wees met daai waarheid, ek is ingetrek in hierdie heelheid by hom. Julle laat daar iets uit jou menswees straal. Wat is hierdie iets wat uit jou menswees straal? Dis Christus wat manifesteer. Is nie iets super wat ander uitgedink het en wat prys die Here hy nou daarom by uitgekom het nie. Dis hy wat Christus laat manifesteer. Hoe meer ek hierdie waarheid glo wat God sê dit waar is. So die eerste ding wat ek sê, om te evangeliseer, moet nooit weer begin met skeiding. Moet nooit weer 'n beradingsgesprek, en nou 'n beradingsgesprek klink nou vreeslik formeel, maar ons elkeen is elke dag betrokke by beradingsgesprekke. Elke gesprek wat jy met 'n buurman of jou lewensmaat voer, is in 'n sekere sin God wat deur ons vloei, en dis 'n beradingsgesprek. Moet nooit weer, kom ons sê dan maar 'n gesprek voer, deur te begin met, nee jong, ons het seker die Here gemis, nee wag, kom ons moet die wortel van die probleem opspoor, nee wag, kom ons moet 'n bietjie teruggaan, ons moet nou dit, moet nooit weer daar begin nie, kan ek dit sterk sê, moet nooit weer daar begin nie, sommer as ek uitskree, dat die gees van God dit in ons harte kan vasmaak, en ons moet dit uitskree, sodat die wêreld dit kan begin hoor. Ons begin nooit weer met negativiteit nie. Jy begin om te sê, weet jy, hier's 'n plan, hier's 'n oplossing vir hierdie krisis, want God het ons in Christus ingetrek in hierdie heelheid, en hy wil en sal sy heelheid deur ons laat vloei, en daarom moet ons na hom toe gaan en sê, dis kom ek daai versie gelees het in Psalm 22 van die tot die Here bekeer, ons moet teruggaan na hom toe en sê, Here, laat U volmaakte heiligheid nou invloei in hierdie woorde wat ek en my vrou het, of hierdie krisis wat ek en my vrou het, of hierdie finansiële probleem wat ek ons het, of hierdie landsprobleem wat ons het, of die wêreldse resessie en soos mense kon aangaan. Moet nooit weer begin by 'n negatiewe kant nie, begin by die heelheid van Christus. Kom ek vat 'n tweede punt, dan sê dit nog duideliker. As ek nou vir julle moet sê, kom ek maak dit myself wat ek pas, wat is Andreus se skepingsdoel? Hoe het die Here my op hierdie aarde neergesit? Die Here het my nie op hierdie aarde neergesit om 'n predikant te wees nie. Hy het nie vir jou op hierdie aarde neergesit om 'n huisvrou te wees, of 'n sakeman, of 'n dokter, of 'n onderwyser, of wat ek al, dis nie hoekom ons neergesit het nie. Religie het dit vir ons gesê, dis nie hoekom ons neergesit het nie. Eerste plek het hy ons hier neergesit, want hy wil ons intrek in daai heelheid, daai heiligheid van hom. Julle het dit ons nou al gesnap. So hy het my hier gesit, hy wil hê dat ons sal deel in daai volmaakte harmonie wat daar tussen Vader, Seun en Heilige Gees is, en in Christus het hy dit moontlik gemaak dat ons kan deel in daai harmonie. So ek is op hierdie aarde en jy's op hierdie aarde om te kan deel in hierdie heelheid wat daar tussen Vader, Seun en Heilige Gees is. Dis hoekom jy hier is, punt nommer 1. Vra vir die Here om dit weer in jou hart vas te maak. Jy's hier om te kan deel in daai heelheid. Jy mag met die Skepper God praat. Hy wil en hy sal met jou praat. As mense tot vandag toe vir my sê, ek sukkel met die Here se stem toe, en dan sê ek, hoekom is jy, wat is die grootste probleem? Jou eie stem is daar. En jou eie stem is daar, omdat 'n religion vir jou gesê het, hoor jy sommer jy, wat verbeel jy jou dat die Here met jou sal praat? En die religie het vir jou gesê, nee, jong, jy moet dan eers 'n bietjie bykom, en ons sit met minderwaardigheid, en ons sit met skuldgevoelens, en daarom dink ons, kan nie die Here se stem hoor nie, so my stem wat daai God glo, is sterker as God se stem.
terwyl die Here wil hê ons moet begin glo, hy wil vir ons help deur sy Gees om te glo, ons is deel van daai heelheid. Hy wil met ons praat. Hy sal met jou praat. Vra vir die Here, as jy sukkel om dit te hoor en dit te beleef, vra vir hom om vir jou te help. Elke mens se situasie is uniek en elke ou sal die Here se stem op 'n ander manier ervaar. So of dit net 'n gevoel is of 'n gewaarwording of 'n gut feeling of 'n hoorbare stem of 'n influistering van die Gees is, maak nie saak nie. Jy sien dalk net in die natuur iets of in jou besigheidsorganisasie sien jy iets. Vra vir die Here om vir jou te laat beleef hoe dat jy hoor wat hy vir jou sê of wat hy vir jou laat ervaar en hoe hy vir jou besig is. So hy het ons is op hierdie aarde sodat ons deel kan wees van daai heelheid. Dis in Christus 'n realiteit in jou lewe. Dis die goeie nuus van die Bybel. Hy het ons ingetrek in daai heelheid. Vergeet van al die treurmares en die sondes en die worstelinge en ek sê nie daarmee daai goed is goed nie. Die Here sal met elke stukkie sonde in jou lewe werk. Maar dis nie ons taak om vir mekaar te wys op die sondes en op daarop te fokus nie. Ons moet fokus op hierdie heelheid in Christus. Dan vloei die lewende water. Dan maak hy my lewende water net. Ons 'n invloed op mekaar se lewens en op die wêreld daar buite wat skrik vir niks. Ek wil dit in 2 kom. So my eerste punt was, ek is op hierdie aarde sodat hy my kan deel maak van hierdie heelheid en die heiligheid. En die tweede punt, ek is op hierdie aarde en 'n mens kry dit in Johannes 6. Kom ek lees dit nou probeer hier in my 1983 vertaling sê dit mooi. So vers wat ek al baie veel gelees het. Kom ek verduidelik dit gou weer. Johannes 6. Nou vra die disippels op 'n dag vir Jesus. Bladsy 130. Nou vra die disippels beslag vir Jesus daarby vers 28. Johannes 6 vers 28. Hulle vra hom toe, wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang? Nee, dit is toch ons jou skepingsdoel. Wat moet ons doen om te doen wat God van ons verlang? Dan sê Jesus vers 29, hy aan hulle, wat God van julle verlang, is dat julle moet glo in hom wat hy gestuur het. So, daar staan, wat is my skep? Ek moeg deel van die kerk gehad het, julle met my. Terwyl die Here sê, André, jy is hier, sodat jy kan glo, dat ek sê, ek het jou ingetrek in hierdie heelheid. Jy is deel van hierdie heel intieme verhouding tussen Vader, Seun en Heilige Gees en niks anders. Want jy sien die dag as God deur sy Gees vir ons help om dit te glo, dat hy my nou ingetrek het op grond van Christus in hierdie heelheid, in hierdie eenheid. Die dag as André dit glo, dan begin daar iets in my lewe, baie keer is ek bewus daarvan, baie keer is ek glad nie bewus daarvan nie, dan begin daar iets in my lewe manifesteer wat God se afdeling is. En maak hy my 'n instrument in sy hand, ek het nie 'n stukkie beheer daaroor nie. En jy kan dalk net 'n huisvrou wees of weet nie wat wees nie, en jy kan dood eenvoudig net met jou werk aangaan, maar omdat daai God deur sy Gees daai waarheid vir jou vasgemaak het, jy's ingetrek in hierdie heelheid, hierdie heiligheid van God. Hy glimlag oor jou. Die dag as jy glo dat dit vir jou waar is, begin 'n ander faset in jou lewe in plek. As jy jou kom kry, gaan jy 'n ander man vir jou vrou wees. As jy jou kom kry, gaan jy 'n ander vrou vir jou man wees, en ander ouers vir julle kinders wees, en soos om mens. Jy gaan 'n ander buurman wees. Hoekom? Nie omdat jy nog 'n stuk geleer het, en nog 'n kursus deurgegaan het, en nog 'n bietjie wat se proses deurgegaan het nie. Dood eenvoudig omdat jy begin glo wat God sê, wat waar is in jou lewe. Ek bly nou dink aan daai teks in Handelinge 3 wat sê, tye van verkooping sal vir julle aanbreek. Onthou julle daai teks. Daai tye van verkooping, as ons by die Here uitkom, beteken nie. Die tyd van verkooping is nie, nou het ek al die geld in die lewe en ek die beste huweliksgeluk en my land is als reg, die wêreld is als reg. Dis nie die tye van verkooping nie. Daai woord verkooping beteken letterlik to see God face to face. So die dag as jy glo, dis wat Jesus hier sê, wat moet ons doen vir die disippels? Dat julle sal glo in hom wat hy gestuur het, met ander woorde dat ons glo in Jesus. Die dag as ek glo in Jesus, dan besef ek die waarheid dat ek hierdie skepper God van hemel en aarde, dat ons vir mekaar in die oë kan kyk, dat ek vir hom in die oë kan kyk, dat hy vir my in die oë wil kyk, en dat hy met my wil praat. Dis die tye van verkooping. So ek is nie hier om 'n predikant te wees nie, ek is nie hier om wat te wees nie, ek is hier
sodat God my by daai punt kan kry dat ek deel is van hierdie heerlik, en ek is hier sodat die Here op 'n dag deur sy Gees vir my kan oortuig dat ek in Jesus kan glo. Jy sien so die kragtigste evangelisasieprojek waarmee jy besig kan wees. Die beste manier om siele te wen is nie om van te gaan preek. Is nie om vir ouens te leer oor dit doen 'n Christen en dit mag Christen nie doen nie. Solank jy hierdie ding doen gaan jy hel toe en as jy hierdie ding doen glimlag God oor jou. Dit is niks daarvan. Jy luister mooi wat ek sê. Die kragtigste evangelisasie werk waarby jy in jou lewe kan uitkom is wanneer jy glo wat God sê. Punt. Jy hoef nie 'n steek verder te verhoef. So die Here het vir my en vir jou hier neergesit sodat ons dit kan glo. Die dag as jy glo dat God sê, Andre, ek glimlag oor jou, het jy jou skepingsdoel uitgekom. Punt. Dan verander hy jou en hy verander almal jou om jou op sy tyd en op sy manier. Daai skrif in Romeine 8 wat sê, die wêreld wag met reikhalsende verlange op openbaarmaking van die seuns van God. Onthou dit daai skrif. Daai woord sê dit mooi, reikhalsend, beteken letterlik, né, staan so op hulle tone in die nek, reikhalsend, jy weet, kyk, waar's die manne en vroue. So wat sê daai skrif? Die wêreld staan op hulle tone, reikhalsend, en kyk, waar's die manne en vroue wat? Nie die manne en vroue wat sober is nie, daar is nie sulke mense op die aarde nie. Hoor julle dit? Daar staan nie, die wêreld wag vir die seuns van God, want hulle is die hoogheilige uitgesorteerde mense, dis nie waar nie. Daar staan nie, die wêreld wag en hulle kyk, waar's die manne en vroue wat hierdie perfekte lewe lei nie. As jy sulke mense. Daar staan nie, die wêreld wag vir hierdie volmaakte predikers en ouens wat sukses behaal in hulle beroep en die suksesstories van die wêreld en die reëse in die ekonomie. Dis nie wat daar staan nie. Die wêreld wag en kyk, waar's die manne en vroue wat doen, wat glo, wat God sê, wat waar is vir hierdie man. Nie dat dit waar is vir my vrou en waar vir my kinders en waar vir julle en waar vir die ongeredde mense is nie. Die wêreld wag dat ander dit sal begin glo. Die wêreld staan en kyk, wag dat jy net sal begin glo wat God sê wat vir jou waar is. Vergeet van jou vrou en daarop, vergeet van jou lewensmaat, vergeet van jou kinders, moenie bid om hulle tot bekering te kry nie, sê Here, kry my by die punt deur die Gees, dat ander dit sal kan vat wat U sê. Jou kinders sal verander, want dis God se afdeling. Want daar gaan strome lewende water uit jou binneste vloei, en voordat jy jou kinders of jou kleinkinders moeg gaan preek, gaan Christus wat in jou manifesteer, hulle terugtrek na Pa toe, en gaan daar lewende water uit hulle binneste begin vloei, en gaan die Here hulle ook deel maak van hierdie stroom, dan word hulle ook die stroom lewende water. Ons het te veel religion, godsdienstigheid, waarmee ons met mekaar praat, met ons kinders praat, met die ongeredde mense praat, en hulle hoor nooit die goeie nuus van Jesus Christus. God wil deur sy Gees, die seisoen is ryk, julle, dat God dit wêreldwyd waarlik maak dat mense weer die goeie nuus van Jesus hoor. Hy het ons ingetrek op grond van Christus, in hierdie heelheid, volmaaktheid, en hy wil my met allerlei prosesse in my lewe by daai punt kry, dat ander sal glo wat hy sê. So kan ek dit weer sê. Kan ek dit sê vir julle ouens daar in Sudan, as jy in 'n vreemde land is, as jy binne 'n gemeenskap is, dit binne 'n werkkring is, hoef jy niks holy te doen. Jy hoef nie slim te wees in 'n paar versies, jy weet dit nou gememoriseer, ons geweet in 'n gesprek, en as jy onder dit sê, gaan ek daai ding is, dit sê, jy weet ons, julle ons seker goed, ek my lewe lank het seker goed geloop. Nou verstaan ek, hoe moet ek in 'n vreemde land siele wen? Hoe moet ek in my eie huisgesin, in my eie werkkring, in my eie gemeenskap 'n verskil maak? Deur niks anders te doen, as om sê, Here, help my net, dat ek sal glo, wat U sê, wat waar is van hierdie man sê. Dis al wat jy doen. En as God wil hê, met 'n preek, sal hy preek kom. As God wil hê, jy met skrif onthou, sal jy daai skrif onthou. As God wil hê, jy met 'n bepaalde demonstrasie lewe, dan sal jy daai demonstrasie lewe. As God wil hê, jy met dood eenvoudig net liefde betoon, sodat sy liefde deur jou kan vloei, ontspan, hy sal jou daar kry. Kan ek weer sê, die wêreld staan op die tone en kyk, waar's die mense, die manne en vroue in hierdie wêreld, wat glo wat God sê. Dis asof ek maande met dit loop in my hart. Ja, die Here vir my sê, Andre,
Ek het jou nie op hierdie wêreld gesit sodat jy, met ander, ek het jou nie 'n mens gemaak sodat jy nou ergens 'n Christen kan word. En dan sê jy nou holy en jy het 'n opinie oor alles en jy's beterig en jy skryf ander ons voor en jy weet altyd beter en jy's altyd reg en jy's altyd gereed om swanger te wys. Ek hoor dit by die Here en ander, ek het jou nie 'n mens gemaak sodat jy nou eendag 'n Christen kan word en dan sê jy nou soeker en anders nie. Hoor hoe die Here sê, nie ander, ek het jou op hierdie aarde gesit en ek het Christus aan jou kom openbaar.